Henny Maas en André Brits fokus nou op veldrehabilitasie. Ons gesels nou oor 'n interessante projek, die Jobs for Carbon en Spekkies. Dit is die onderwerp waaroor ons gaan praat. En dit gaan oor 'n grootskaalse veldrehabilitasieprojek wat nou al 3 jaar aan die gang is vir die rehabilitasie van die spekboomveld in die Van Wyksdorp omgewing. Ons praat met André Brits, hy is die operationele bestuurder van die projek. En misschien moet jy eers van ons vertel hierdie Jobs for Carbon projek. Hoe het ontstaan, André? Die Jobs for Carbon project is eintlik die eerste groot project van die Gouroods Cluster Biosphere Reserve, wat een baie groot initiatief is, en dit het basis ontstaan met gedagte wat een van die persone wat saam met ons werk gekry het, rondom die eerstens die hervestiging van veld, maar dan ook om basis die verstering van die klimaatsverandering en aardverwarming enzovoort steen te werk. Die spekboom is die plant wat die meeste koolsuurgas of koolstofdioksied uit die atmosfeer opneem en verwerk. En ons het baie veld wat in die verlede oorbenut en oorbewei is in ons wêreld en wat gerehabiliteer kan word. En dis is basis hoe die hele gedagte ontstaan het om die twee by mekaar te bring. En jou rol in die program, wat precies is dit? My rol in die program is basis aanvankelijk was om te help om eerstens fondse in die hande te kry sodat ons die project kan doen. Daarna het ons uitgereik na plaaslike grondeienaars om grond te kry waarop ons dan nou die spekbome kan hervestig. En toe ons dit alles in plek gekry het, het ek basis dan nou begin om spanne saam te stel wat hierdie werk kan doen. En daarna het ons daar die hele project bestuur tot waar ons vandag staan 3 jaar later. So jy het eintlik op 'n manier ook werk geskep? Ja, ons die hele project skep, het werk geskep aanvanklik vir 60 werklose mense uit die gemeenskap van Van Wyksdorp, wat 'n klein dorpie is hier in die Suid-Kaap. En so hulle was allemaal werkloos, hulle is deur 'n program van opleiding van 'n maand in verskillende disciplines. So dit gaan nie net oor spekbome plante. En daarna het ons, na 2 jaar het ons die werksmag as gevolg van finansies moes verklein na 24, soos het tans is. En het is nou hulle wat die aanplantings doen? Ja, hulle doen al die aanplantings in die veld. En dan het ons ook basis een kwekerij. So al die spekboompies of die vertakkies wat afgesny word, wat nie geplant kan word in die veld nie, word basis in die kwekerij dan gekweek en in gewortel en dan later word hulle gebruik vir die Hashtag Spekkies project wat basis een filiaal is van die Jobs for Carbon project. En die uitstaande kenmerke van die spekboom, wat precies is dit? Kijk, die uitstaande kenmerke van die spekboom is dat, eerstens soos ek sê, dit is een baie geharde plant wat inheems is aan ons omgewing en wat hier voorkom. Hy is in die verlede oor benut. Hy absorbeer die meeste koolsuurgas en koolstof uit die atmosfeer, wat hy dan stoor in sy blare en in sy stam. Hy sit dit via sy wortels terug in die grond. Maar dan skep hy die plant ook, hy help om gronderosie, watererosie ensovoorts te bekamp, deurdat hy baie digte basis 'n komposlaag vestig onder die plant, wat dan ook basis jou vocht bewaar, en dan skep dit ook basis 'n kultuur vir ander natuurlike en inheemse plante om weer te hervestig met verloop van tyd. En die sogenaamde koolstofkrediete by spekbome, wat is dit? Wel, is nie net by spekbome, die koolstofkrediete is is basis 'n maatstaf van die verhandeling van koolstof wat basis opgeneem word uit die omgewing en uit die basis uit die atmosfeer. Daar is 'n proses aan die gang waar mense dan en groot maatskappye op 'n stadium gaan met koolstofbelasting betaal. En hierdie fondse kan dan in die toekoms basis gebruik word sodat mense dan koolstofkrediete kan koop wat dan hulle koolstofvoetspoor op die manier neutraliseer.
André, jouw telefoonnummer als mensen meer wil uitvind? Mijn telefoonnummer is 072-062-8444. Nou, sê dankie aan André Brits, wat gepraat het oor die jobs voor carbon en spekkies.